Vrienden, familie, ons is vandaag hier om Frik en Susanne's liefde van elkaar te vier en op hierdie vuur op bliksem. Frik, heb jy saag gevat jy Susanne om jou wettige vrou te wees? Ja. Okay, Susanne van der Merwe, vat jy van Frik jy saag om jou wettige man te wees? Ja, doen. Susanne, jy is welkom om jou ring in Frikkie se vinger te sit. Die ring is my job, los, is my job. Ek het gesê, geen het, los, Frikkie, geen het. Johan, jou vinger. Sê jou vinger, maak stuif jou vinger. Hoe gaan jy om stuif kreeg met jou hand en moen aan? Stuif! Wat sê met oor? Frikkie! Susanne, sit hom op. Los my, wat doen jy? Ek kon nog julle wettiglik aan, man en vrou. Swy kom te laat, dit kom om jou seer te maak.